Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Ons kop die maandag af in die kombuis saam met chef Ramon en dit lyk baie baie lekker. Ek dink jy gaan minder skuldig voel om dit te eet, dalk so bietjie, maar nie te veel nie. Nee, nie te veel nie. Baie welkom. Dankie. Wat maak ons vandag? Stoute Caesar slaaikie. So nog oor die stoute en dan voel jy klaar effens skuldig. Stout wees wanneer jy by kos kom. Elk geval. Wat het ons nodig? So dit is baie eenvoudig. Okay, jy gaan begin met 5 eggyolks, ja. Okay? So moenie jou eierwit weggooi nie. Jy kan altyd meringues of wat ook al gebruik. Maar dan gaan jy net so gaan. Separate die eiertjie. Ja. Kyk nie raai prou hande. Jy kap hom sommer so met die nakkel, jy weet mos nou. Wil jy probeer? Probeer een dan. Nee, doen jy maar vir hom net. Seker. Sy bang jy vir by die huis. Okay. Laat weet my weer wanneer jy kom dat ek vroegtydig, jy weet, kan weet. Ons sal môre weer try. Reg. Dis hy. Okay, in elk geval so, dit is nou eggyolks. Alright. As hy? 'N bietjie witwyn asyn. Ons gaan maar net 'n bietjie vinniger want ek sien tyd gaan ons inhaal hierso. Okay. Okay. Witwyn asyn, 'n bietjie Dijon mosterd en dan anchovies. Nou, mense wat nie anchovies like nie, hoef nie anchovies in te sit nie. Het jy 'n plaasvervanger of haal jy dit net heeltemal uit? Nee, haal dit maar net heeltemal uit. Okay. Ja, ja. Maar 'n Caesar is ook nie 'n Caesar sonder 'n anchovy nie, maar daarom jy gaan baie parmesan in sit, so dis okay. Alright, so jy in het die 5 eiers, jy het 8 anchovy fillets, right. Jy het 3 tablespoons van Dijon mustard, die smooth ene. Okay. So meer die pasta ene wat jy daar gebruik. That's it, en dan 3 knoffelysies, hierdie is grootes, so ons gaan net een gebruik. En jy kan hem letterlijk net zo kras, want ons gaan in anyway alles blitz eerst. Ja. Okay. 4 caps, so jou bottle tops van... Okay, die ploppie bosses ja, dat jy gebruik. Sê maar 4 tablespoons. Okay. Van witwijn is zijn 1, 2, 3... Jy kan net 3 spuit oorgeef. Jy moet net weet hoe hard om te druk. Dan gaan ons hulle net gauw vinnig blitz. Dat is hy. Geraas maak. Maak geraas, net omdat ons kan. So die harde werk kom eintlik maar in by die eierskei. En daarvan af ja, is dit maar by mekaar en is eintlik eenvoudig. Jy kan dit met 'n ballonklitser doen. Gaan bietjie langer as jy wil, maar het gaan bietjie langer. Jy kan 'n handblender gebruik of 'n voedselmenger. Goed. Alles 100%. Okay. So daai is nou mooi geblend. Kom ons gee hom net nog 'n blits. So vinnige enetjie. Volspoed. Alsai. So, nou is daai mooi fyn. Wat ons nou gaan doen is 'n bietjie van Be Well se canola oil gebruik. En al wat jy gaan doen is nou gaan hy emulsify. So, terwyl die voedselmenger draai, gaan jy hier egalig ingooi of terwyl iemand nou vir jou klits, kan jy egalig of jy kan beurte maak. Geef jou lekker voorarms. O, lekker. En as jy nou hierdie klaar ge-emulsify het en hy word soos 'n mayonnaise, dis mos basies maar 'n mayonnaise. Ja. Al wat jy dan gaan doen is jy gaan 200 gram gerasperde parmesaankaas deurvou. En dan dis jou basies jou Caesar dressing, ja. En dan gaan ek julle nou wys waarmee gaan jy dit alles so ja, bly ingeskakel want net hierna gaan ons dan vir jou wys hoe daai sous dan nou eintlik deel word van 'n volle gereg. Dis wat hou van slaai, dan is jy op die regte plek, want... Ons maak 'n stout, 'n Caesar slaai. Daai stout moet in wees, daai stout. Soos het vinnig die saus aan mekaar geslaan, maar iets interessant wat jy nou tydens die breek genoem het. Baie mense dink die slaai moet 'n loperige tipe saus wees en dit is nie die geval nie. Nee, kyk, okay, ek gaan vir julle wys. Caesar slaai moet soos 'n paste wees, soos basies soos guacamole. Jy moet hom actually op jou gesig kan sit vir 'n beauty masker. Jy sal dit doen en as jy nou 'n bietjie uitslag of iets het. 'n Tydjie saam met jou vrou wil hê, hierdie is 'n goeie ding. Is dit? Okay. Ja. Okay. Maar soos julle kan sien, hy's baie pasty. Hy's soos 'n drop batter basically. Consistency. Okay. En dit is maar nou die parmesaan wat daarin is, 200 gram. Dit amper verdik, nê? Maar hy moet nie loperig wees nie. En hierdie dressing is alles. As jy hierdie opgeneek het, is die hele slaai daarmee heen, okay? Ja, dan kan jy dit nie 'n Caesar slaai nie. Exactly. So wat ons gaan doen is jy kan baby jam gebruik, baby jam haat, jy kan kaaslettuce of ek het romaine so gebruik. So ek gaan vir jou vra dat jy hierdie ding
heeltemal koud. Jy moet hom bedek, daar binnen, buiten, dik, bedek daar binnen. Oké. Okay. Hier is vir jou tools. Met die, wat is nou? Met daar, ja. Alles wat ik hier inzet, jij kan het nou lekker dik opsmeren. Oké. Okay. Is dat een specifieke manier? Kan ik maar niet creatief Ja, je moet hem net niet losmaken, nie, want dan vat je die visual weg. Zo gaan jy, ek het in die meantime met ek lekker spek gemaakt. Ja. Bye bye crispy. Ons gaan dit net so half in een poeier inkap. Ja. Want dit gaan boop gaan. So, een Caesar slaai is wat gewoonlik, oké? Okay? Dit is jou brood, soos croutons. Dit is een eier, dit is anchovies, dit is bacon. Dit is die Caesar dressing en natuurlijk koslet. En ek het vinnig gaan spek het ek geproe ook. Hy smaak jimmels. Maar die geheim is ook, jy moet hom redelijk laat lou en slou. Wel ja, jy begin hom lou en slou. En hier aan die einde, wel, jy kan hom actually jack in die begin en dan later lou en slou, ja. Okay. Want anders gaan jy hom brand. Maar jy wil al die vet afrender van hom af. Okay. Maar jy wil hom ook nie brand nie. Okay, so daai is daai. Ons bietjie tomaties hierso wat ons net lou en slou ook uitgedroog het. Ja. 'N bietjie anchovies en eie. Is jy reg? Kan ons begin? Wel, ek weet nie regtig of ek dit reg doen nie, maar jy het gesê bedek, so ek het bedek. Kom ons kyk. Alright, so, jy wil nou nie jou bord opmos nie. So, hier is ons jou brood element. Ons het panko crumbs net getoast. So, ons gaan dit net lekker so gooi. Sjo. Ons gaan hierdie bacon vat. En ook nou, alles sit natuurlijk nou lekker vast op hierdie ding. As gevolg van die lekker pasta enetjie wat jy daar oor gegooi, die sausie. Yes, ja, dis hy. Right. Nou, kan ons maar hierdie oukie net so. Jy wil hom nie deconstruct nie, hy lyk so mooi hier op sy eie. Okay. Ons het 'n lekker poached egg hierso, wat ek saft gepouched het. Ek gaan hom net daar gooi. Alright. Nou gaan ons dit garneer. Met die tomatiekies. Oral, lekker. En jy moet die eier breek. Dit is essentieel. Hier is een bietjie anchovy stukkies. En jou laaste, wil jy net nog een bietjie net vir die laaste parmesan. Ja, net die laaste bietjie. Sjo, maar die geur wat hier uitvoel. Ek kan hom maar net breek vir die suik van breek, dat hy so lekker loop. En jy sê, dis een vereiste. Dis dit, en dan garneer jy net met 'n bietjie kruie. Ons het vars parsley daar van die plaas af wat ons gebruik, so baie neutraal. Hou dit eenvoudig. That's it. Jy hoef nie te veel sout op te sit nie, want die parmesan is baie soutig. Die parmesan, en jy het nou ook maar bietjie die souterigheid van die spek, nie? Ja, maar dan sit jy bietjie mild in op, en dis dit. En dis dit, daar het jy dit. Joe! Mama, ek het honger. Laat ons gaan eet. Dankie, ons waardeer. Dankie.